van die 9.2 was ons nog besig om te merk. Kom ons maak dit gaan klaar. Dat ons kan aangaan met die volgende werk. Ek dink ons gaan maar so een vir een deur. Hulle, kom ons kyk net gou wat was die vrae nou weer? So jou handboek is op bladsy 201. Net dat jy weer die vrae kan sien. En dan kyk ons na die antwoorde. Hulle sê daar by nommer A, as 'n vyfhoekse sye net so lank is as die ooreenstemmende sye van 'n tweede vyfhoek, is die vyfhoeke kongruent. En wat het ons gesê? Onwaar. Dis onwaar, want dit is nie te sê, as die, al is die sye ewe lank, is dit nie te sê ons het. Die hoeke is ewe groot net. Ok, dan by nommer B, sê hulle driehoek, reghoek A, B, C, D, is gelykvormig aan reghoek B, Q, R, S. Hulle sê vir ons, hulle is gelykvormig. Nou vraag hulle vir ons, ons moet nou sê of die stelling waar of nie, excuse. Dus, ons moet sê of het waar is of nie. Hulle sê vir ons die stelling, A, B, C, D is gelykvormig aan PQ, R, S. Is dit waar of is dit onwaar? Ok, hoekom is dit waar? As jy nou gaan kyk na B, C, dan is hy 1 cm is ek reg. En Q, R is, B, C op, is dit nou Q, R. Die het ons al gekry is dan 2 cm. Ons het daar 1 op 2. En as ons gaan kyk na die ander twee sye wat bekend is, dan is dit CD en SR. Kom ons kyk gou van CD op SR. Om dan net op die kleintjie altyd bo te sit, is gelyk aan wat is CD se lengte? 4 op 8. En as ons dit gaan vereenvoudig kry, ons ook A. So omdat ons dieselfde verhouding kry by al twee, kan ons wel sê dat daardie is 'n gelykvormige vierhoek. Onthou nou as CD 4 cm is, dan is AB mos ook 4 cm. En as BC 1 cm is, is AD ook 1 cm. So ons kan dit gaan sê van al vier sye. En daarom is dit dan waar. Goed, dan by C, as die sye van 'n vierhoek gelyk is aan die ooreenstemmende sye van 'n tweede vierhoek, is die twee vierhoeke kongruent. Weereens, dieselfde ding moet ons net nou by die vyfhoeke gehad. Dis nie waar nie. Al is die sye ewe lank, is hulle nie noodwendig kongruent nie. Kom ons kyk gou-gou vierhoeke. Ek kan 'n vierhoekie wat so lyk. Sien nou maar dit en dan kan ek 'n vierhoekie. Dan kan ek dieselfde vierhoek vat en dit so plat gaan trek, nê? En dan sye ewe lank, maar die hoeke is nie ewe groot nie. Die ooreenstemmende hoeke is nie ewe groot nie. En dan is dit nie gelyk kongruent. Nommer D, as twee vierhoeke kongruent is, is hulle ook gelykvormig, dis natuurlik waar. Twee gelyk twee kongruente, as iets kongruent is, is dit mos presies dieselfde. So al wat nou gebeur is die lengtes van die sye is 1 tot 1, so die verhouding is dieselfde. En dan nommer F, enige neelmatige agthoek is gelykvormig aan enige ander agthoek en dis natuurlik nie waar nie. Julle weet nou al van die verskillende soorte driehoeke wat 'n mens kry. Ons kry 'n ongelyksydige driehoek byvoorbeeld. En watter soort driehoeke kry ons nog? Wat hulle nou nie vir ons daar alles wys nie. OK, help my gou-gou. Hoe lyk 'n reghoekige driehoek? 90 grade. Een van sy hoeke is 90 grade. Wat kry ons nog? Nee. Een stofhoekige driehoek. Wat kry ons nog? Gelyk. Enige driehoek gelyk sydige driehoek. Okay, so daai goed doen daai goedjies ken julle. Goed, as jy gaan kyk na die volgende stappie daar, dan sê hulle vir jou die volgende blokkie daar, die binnekoot van 'n driehoek is 180 grade. Okay, dit weet julle. Maar die ding waarmee julle sukkel is die buitehoek van die driehoek. So kom ons kyk net gou-gou weer, ek gaan net daai driehoek daar los. As ek nou hierdie driehoek sou gaan teken en ek gaan trek daai lyn verder, dan is hierdie mos die buitehoek. En wat weet ek van hierdie buitehoek? Wat is dan as van die van die som van die twee? Die teenoorstaande binnehoek, nie? Ja. So met ander woorde, kom ons sê daai hoek se grootte is dit en daai hoek se grootte is dit. Nou beteken dit hierdie hoek se grootte is dit plus dit. Soos as dit 'n graf 1 sou gedoen het.
Onthou dit, die som van die buitehoek van 'n driehoek is gelyk aan die som van die teenoorstaande binnehoeke. Reg, en hier praat ons van teenoorstaande en nie regoorstaande nie. OK? Goed. Dan as ons na die volgende blokkie toe gaan, dan kry ons nou kongruensie. Nou julle sal onthou daar was 'n paar voorwaardes vir kongruensie. Ons weet nou al twee driehoeke is kongruent as al drie sye ewe lank is en al drie hoeke ewe groot is. Maar nou weet jy dat jy nie nodig het om altyd al 6 daai goed te bewys nie. Jy kan enigeen van die volgende bewys. Eers een is sy. So as jy kan bewys dat twee driehoeke se ooreenstemmende sye, hoor nou die woordjie ooreenstemmende nou weer, ooreenstemmende sye ewe lank is, dan het ons twee kongruente driehoeke. Dan kry ons sy hoek sy. Nou onthou julle, ons het gesê die hoek staan met opset tussen die twee isse. So as jy gaan kyk na daai twee prentjies, dan is die sye wat gelyk is, die hoek wat jy gebruik is die een wat in daai hoekie lê. Kyk bietjie, daar's 'n sy wat met een streepie gemerk is. Dan is daar 'n sy wat met twee streepies gemerk is. Sien jy nou? En die hoek waarmee ons werk is die ingeslote hoek. Nou dit is nog 'n woord, ingeslote hoek. OK, so ons taalkunde brei nou uit. Oor die komstige hoeke, teenoorstaande hoeke, regoorstaande hoeke, verwisselende hoeke en ingeslote hoeke. OK. So dit is twee sye en 'n ingeslote hoek. Dit lê altyd aan hierdie prentjie, die hoek lê tussen die twee sye wat jy mee werk. En dan kan jy sê as jy twee sye ewe lank bewys het en jy kan bewys dat daai hoek daar tussen daai twee sye is ewe groot, dan kan jy sê die driehoek is kongruent. OK. Die derde een was hoek sy. Nou wanneer ons met twee hoeke werk, dan moet die sy wat ons gebruik nie die ooreenstemmende sy wees. Dis nie noodwendig die sy wat tussen die twee hoeke lê. Dit kan enige sy wees, solank dit die ooreenstemmende sy is. Wat ons daarmee bedoel is, as ek byvoorbeeld hier het ek 'n driehoek, daar het ek 'n driehoek en ek het bewys daai hoek en daai hoek is ewe groot en ek het bewys daai hoek en daai hoek is ewe groot. Nou hoef ek net enige sy gelyk te kry. So ek kan byvoorbeeld as ek daai sy en daai sy moet dan net ewe lank wees. As ek byvoorbeeld hierdie twee sye nou ewe lank kry, soos ek kom nou hier, is dit twee driehoeke nou kongruent? Nee, want is nie die ooreenstemmende sy. Kan jy sien om die ooreenstemmende sy te kry is partykeer het ek agtergekom vir hierdie jaar in graad 9 was dit nogal vir julle 'n bietjie problematies gewees. Gaan kyk maar net waar sit jou hoeke en watter sy het jy dan? Nou jy het 'n sy wat teenoor daai hoek lê en jy het 'n sy wat teenoor daai hoek lê en dan het jy 'n sy wat die twee hoeke verbind. So nou gaan kyk jy maar net in jou tweede skets. As die sy wat teenoor daai sterretjie lê, solank as die sy wat teenoor die sterretjie lê daar, dan is hulle kongruent. Nou moet jy onthou dat daai driehoek kan nog geswaai wees, nie? Dit kan wees dat hulle hom vir jou so teken. Hulle gee hom dalk, okay, hierdie lyk nou baie soos 'n bene gedruk, maar okay, hulle sê dalk vir jou, hulle gee dalk vir jou daar. En okay, watter sy moet nou ewe lank wees? Enetjie teenoor die sterretjie. Nou wanneer ons kom by 'n reghoeke gedruk, onthou dan moet altyd drie goed dieselfde bewys word. En daai is die reëls wat geld, maar as ons 'n reghoeke gedruk het, dan het ons mos nou klaar 'n hoek wat 90 grade is. So as ons dan kan bewys dat die skynsy met nog 'n sy. Eintlik is dit amper die twee sy was gewoonlik die skynsy met nog 'n sy ewe lank is. Dan hoef dit nou nie die ingeslote sy te wees, ingeslote hoek te wees nie. Want as jy nou kyk na daai laaste prentjie op daai bladsy 202, die linkerkant seën, kan jy sien die 90 grade hoek lê nie daar waar die twee sye bymekaar kom nie. So die reël van twee sye en die ingeslote hoek geld nie nou hier nie. So as een van ons hoeke 90 grade is, kan enige twee van die ander sye ooreenstemming ewe groot bewys word nadat ons kongruent is. So daaroor is ons rede dat ook regte hoek sy. En dit kan dan eintlik enige twee sye wees. Gewoonlik is dit 'n skynsy en 'n reghoek sy, maar as dit 'n 90 grade hoek is, kan die reghoek sye ook maar ewe lank wees, dan gaan die skynsy mos outomaties dieselfde moet wees. So is net twee sye. En dan hoef dit nie noodwendig die ingeslote hoek te wees. Ouers, as ek nodig het vir julle enigiets sê oor die stelling van Pythagoras. Maar nou kom hy alweer hier, julle weet dat die vierkant op die skynsy
se grootte is net so groot as die som van die vierkante op die twee reghoeksye. Julle weet hoe om Pythagoras te gebruik, so ek gaan nie nou meer oor Pythagoras sê. Is dit reg so? Ons dan kom ons by gelykvormigheid. Jy sien Karen, daar sit daai laaste blokkie op bladsy 203. Is nou gelykvormigheid. Nou daar gaan ons, onthou wat ons gister gesê, as ons twee vorms het en die ene is net kleiner as die ander een, hy het of gekrimp of gerek. Dan het ons gelykvormigheid as al die hoeke ewe groot is en die ooreenstemmende sye in dieselfde verhouding is. En dit is wat ons gesien het met hierdie vraagie wat ons hier gedoen het. Daai ene. Ons het die verhouding 2/3 gehad om mee te werk en ons het die res kon ons dan nou die lengtes uitwerk want hulle het vir ons die verhouding tussen die sye, die ooreenstemmende sye is dieselfde. So jy behoort dieselfde breuk te kry as jy al die sye, die kleintjie op die grootte, die kleintjie op die grootte, die kleintjie op die grootte sit en jy gaan vereenvoudig daai breuke behoort jy altyd by dieselfde antwoord uit. Dan het ons gelykvormigheid. So daar's twee voorwaardes vir gelykvormigheid. Al drie die ooreenstemmende hoeke is gelyk of alle pare ooreenstemmende sye is eweredig. Goed, om daai twee driehoeke gelykvormig te kry, sal ons moet gaan bewys nommer 1 of driehoeke ewe groot bewys. Of ons sal moet gaan bewys dat die sye in dieselfde verhouding is. Ek sal begin deur my driehoeke in te kleur. BAD gee vir my daai drie. Is dit reg? En ACD gee vir my daai drie. Weet dat ek weet wat 'n driehoeke werk. Want op die oomblik sê ek as ek net sommer so gaan kyk, dan is ek nie seker met wat 'n driehoeke werk nie. Want dit lyk asof hierdie hoek plus daai hoek 90 grade moet wees. En hierdie hoek plus daai hoek moet ook 90 grade wees. En daai hoek is mos nou dieselfde hoek elke keer. Kan jy dit sien? Dis hierdie hoek plus daai hoek is 90 grade, maar hierdie hoek plus daai hoek is ook 90 grade. En hierdie hoek bly mos sy grootte. Vang julle dit? Dit beteken dis daai hoek en daai hoek ewe groot is. Sien jy nou? Goed, en nou al wat oorbly, nou het ons twee hoeke. As twee hoeke ewe groot is, wat weet ons van die derde hoek? Hy moet mos nou ewe groot wees, né? So jy het nie regtig nodig om 3 te bewys nie, maar ons kan gaan sê uit dit wat ons hier gekry het, kan ons aflei dat daai twee hoeke ook ewe groot is. En as ons drie hoeke ewe groot het, het ons gelykvormige driehoeke. Is dit nie so nie? En dan sal ons miskien op grond daarvan, plaas van dat ons nou Pythagoras gaan insleep, kan ons dalk miskien op grond daarvan vir x skryf. Want nou moet jy net mooi gaan dink as jy hierdie driehoekie sou afknip, hoe gaan jy moet neersit wat hy wel binne in pas? Jy gaan hom roteer. In ander woorde, daai sy en daai sy moet eweredig wees. Stem jy saam? Daai sy en daai sy moet eweredig wees en hierdie sy en daai sy moet eweredig wees. En dis wat ons het. Ons het mos daai sy en ons het daai sy. As ons hierdie driehoekie vat en ons flip hom so dwars, dan kan ons gaan sê daai 2 en daai 4 is eweredig.